My suster se seuns kom vir my bietjie kuier hierdie naweek. Die een hou van brandegoed en die ander een doen nie. So ek is nou besig om bietjie voorbereiding te doen om vir hulle te bederf met ietsie lekker. So julle, ek wil graag met julle deel. Eerstens het ek heeltemal 'n mind shift gedoen oor pultjies. Ek is so beïndruk wat jy alles met pultjies kan doen. So die resep wat ek op ChatGPT gekry het, is sommer so 'n ding wat dis 'n Meksikaanse ding wat jy doen met tortillas, maar ek dink jy kan dit met klomp ander goed ook doen. So ek gaan vir julle wys hoe lyk die vulsel wat ek gaan maak. En soos ek sê, jy kan hom op croissants maak, jy kan hom met provitas eet, wat ook al, maar hierdie is nou 'n Mexican ding wat genoem word 'n tortilla word genoem 'n wat is dit nou weer, 'n quesadilla. Dit is wat 'n tortilla in Mexican is. En ons gaan ook bietjie 30 seconds speel hierdie naweek. Ek sien vreeslik uit daarna. As een van die vrae natuurlik is wat is 'n tortilla in Mexican, gaan ek dit kan antwoord. Woep woep. Ja, kyk, ek is nie baie goed met 30 seconds nie, maar ja, dis ook 'n storie vir another day. So julle, die resep sê 'n blik peri peri pultjies, 3 eetlepels mayonnaise of roomkaas, 'n rooi ui. Okay, nou ek weet nooit wat is die verskil tussen 'n rooi ui en 'n wit ui nie. Kan jy dalk vir my sê? 'n Handvol vars koriander, 'n teelepel suurlemoensap, grated cheese, per tortilla, ek het dan 3 medium tortillas, optional, dit, dit, dit. So ek gaan nou net, ek het nou klaar my koriander en uie gekap, so ek gaan dit nou net hier in hierdie vulsel ingooi. Ek het klaar my pultjies, het ek fyn, jy weet, hier ingegooi. Ek gaan dit nou alles fyn maak. So hier is 'n belangrike ding wat ek gou vir julle wil sê vooraf. Moenie die hele blikkie met sous ingooi nie, want ek het 'n vermoedenis dit gaan dit te pap maak. So ek het die sous sommer in so 'n bakkie eenkant gegooi. Dit is lekker vir as iemand dit wil drink of saam met 'n broodjie eet. Anders gaan dit te pap wees, soos ek sê. So gaan net gou-gou hierdie storie bietjie fyn maak. Ja, so kan julle vir my sê hoe gereeld speel julle 30 seconds? Hou jy daarvan om dit te speel? Ken jy al die antwoorde? Want ooh, ek kan lekker verloor, hoor, maar dan baie keer beïndruk ek myself met wat ek actually weet. So, ja. Ek dink dit gaan seker maar af of mens baie flieks kyk of jy baie lees en so aan. En dan die ander ding ook met 'n tortilla, julle, elke ou het sy eie manier om hom te vou. Okay, so dit hang maar van huisgesin tot huisgesin af of wat vir jou werk. So kyk hoe lekker lyk hierdie mengsel. So hierdie is nou sommer so, soos ek sê, jy kan op 'n pizza, weet, op 'n pizza kors sit, wat noem jy dit nou? 'n Pizza ding. My genade, wat is die woord pizza? Weet jy, so jy kan hierdie vulsel vir klomp goed gebruik. Ja, dit lyk lekker. Of jy kan hom sommer net so eet. So kom ons doen 'n bietjie 'n toets, soos hulle sal sê. Ek gaan nou sommer 'n Provita vat en toets. Oh, dis lekker. En ek eet nie gewoonlik peri peri kos nie, maar hy is nie bad nie, hoor. Maar ek dink dis omdat die sous bietjie eenkant is. Dis actually baie lekker. Ek dink Johan en Jacques gaan baie van nou. Okay, daar kom hy nou sterk deur. So ek het my tortilla klaar so gemaak, kaas opgesit. Onthou, soos ek sê, elke ou vir homself. Nou jy moet maar doen wat vir jou gesin werk. So ek gaan hom nou net so smeer. So insit. Oeh, lekker. Mense, hierdie is regtig heerlik. So jy kan hom soos 'n wrap ook vou. Nou maar so maak. En dan gaan ek hom nou so vorentoe druk. Oeh, so. En so. OK. So jy kan hom soos 'n wrap laat lyk so. So hier is blykbaar ook 'n ander manier wat baie mense dit doen. Jy vat klomp van hierdie, sit dit in die oond so met kaas bo oor. Okay, so nou gaan ek hom in die pan sit om hom bietjie te braai. Ek het van die sous sommer net so bietjie ingedruk. Weereens, julle moet doen wat vir julle werk. Anders kan jy hom ook as 'n koue wrap so gebruik, okay? So dis net, ja, maar lekker. Moenie wegloop van die stoof af nie, want anders gaan dit brand. Okay, alright. Okay, is nou lekker warm gemaak. Kyk hoe lekker lyk dit. So nou kan jy hom net so in die bord sit. Die kaas is ook lekker gesmelt en onthou, jy kan sommer jou pan, oepsie. Okay. Julle, hy gaan lekker in die maag in. Vergeet hoe hy lyk, okay. Ek kan jou net waarborg dis vrek lekker, want ek het hierdie sous probeer. Mommy, hierdie goed is lekker. Dis regtig lekker. So ek gaan dit op 'n croissant ook sit. Ek het sommer mayonnaise op die croissant gesit. Jy sit hom lekker so. Kyk hoe heerlik lyk dit. En jy kan hom net so in jou bord sit. Ander croissant ook, weet jy hoef hom nie toe te maak nie. Jy sit hom net so op. Heerlik, julle. En nou hier kan jy nou 'n bietjie kaas oor sit. En dis dit. So die idee van hierdie hele video was om vir jou te wys hoe maklik dit is om hierdie vulsel bymekaar te sit. Verskoon my, dat ek eers 'n slukkie vat. Hou ek net 'n bietjie aan. OK, daar kom die brand uit deur. Wat hulle ook gesê het met hierdie resep, jy kan lekker yoghurt een kant sit vir mense om hulle tortillas in te dip. OK. So dis optional, dis as jy nou wil. Maar ja, hierdie lyk heerlik. Ons gaan dit nou geniet. Dit kom net mooi deursny. Asai. Cheers. Ek is baie beïndruk met al hierdie potjies wat jy kan doen met dit.